Dit is Dinsdag 8 Augustus en ons lees uit Josua 2 vers 11. Ons het dit gehoor en ons harte het van angst verstyf. Niemand het nog moed teen julle nie, want julle God, die Here, is God, bo in die hemel en onder op die aarde. Hierdie versie kom in die mond van Rahab, prostituut in die dorp Jericho, wat die Israelitiese verkenners beskerm het. Haar woorde mag dalk een van die vroegste geloofsbelijdenisse wees. Ek kan my indink dat baie mense in Jericho haar vrees en angst gedeel het, dat allemaal, soos Rahab sê, moedeloos is teen Israel. Ek wonder echter hoeveel ander sou soos sy kon sê, want julle God, die Here, is God, bo in die hemel en onder op die aarde. Sy het van ver af gehoor wie die God van Israel is, en sy het geglo. Later word Rahab en haar familie deel van die volk van Israel. Rahab, die prostituut, word selfs genoem as een van die geloofshelde in Hebreërs. Dit is vir my een van die meest besonderse verhale in die Bybel, omdat dit vir ons wys wat dit beteken om deel van Godse volk te wees. Een vreemdeling word deel van Godse volk, nie op grond van haar goeie werke of sondelose lewe nie, nie op grond van wat er nageslag sy van deel is nie, maar sy word deel van Godse volk omdat sy erken, die Here is God, bo in die hemel en onder op die aarde. Mag haar verhaal ons inspireer om weer te dink oor wie God deel maak van sy verhaal, en selfs mense soos ek en jy deel maak van sy uitverkore volk. Kom ons bid saam. Here, vandag wil ons net saam met Rahab bid en erken dat U God is, die Here, bo in die hemel en onder op die aarde. Mag ons U raak sien en erken soos wat Rahab U raak gesien het en erken het in haar lewe. Mag ons ook ander deel maak van U volk, U koninkryk, soos wat U vir Rahab deel gemaak het van U volk. Amen.